EXP is die vinnigste groeiende eiendomsagentskap in die geskiedenis, wêreldwyd en ook hier in Suid-Afrika. As jy 'n eiendomsagent is, moet jy ten minste nuuskierig wees oor hoekom soveel agente die skuif maak na EXP toe. EXP het verseker ons lewens heeltemal verander en jy skuld dit regtig aan jouself en aan jou familie om hierdie lewensveranderende geleentheid ten minste te ondersoek sodat jy 'n ingeligte besluit kan maak oor jou loopbaan vorentoe. Glenn Sanford se briljantheid het ons bedryf in 2009 heeltemal verander toe hy EXP Realty gestig het, gedryf deur 'n dapper, agentgefokuste visie wat agente eerste stel en erken as die kern van die besigheid. Hy het gevorderde tegnologie gekombineer met 'n revolusionêre agentkompensasiemodel wat die bedryf vir altyd verander het. My naam is André Foster. Ek en my vrou Lydia is sedert 2005 alreeds in eiendomme. Ons het die eerste 16 jaar van ons loopbaan by Remax deurgebring voor ons vroeg in 2021 by EXP aangesluit het. Dis toe EXP die model in Suid-Afrika bekend gestel het. Ons was destyds baie, baie gelukkig by Remax en het glad nie enige planne gehad om te skuif nie. Maar toe ons die EXP model sien, was ons verstom en kon dit eenvoudig net nie ignoreer nie. Net soos Uber die taxi-industrie verander het en Netflix die video-industrie hervorm het en Airbnb die hotelindustrie ontwrig het, so doen EXP nou dieselfde in die eiendomswêreld. Na al die jare in die eiendomsbedryf waar ons ons tyd vir geld verruil het, het ons besef ons lewe in 'n eindelose siklus en ons hardloop van een kommissiebetaling na die volgende, sonder om enige werklike tasbare besigheid of bate op te bou waarop ons eendag kan aftree. En waar staan ons vandag? Na slegs 4 jaar by EXP Realty geniet ons nou verskeie inkomstestrome, nie net kommissie nie. Ons is besig om 'n aansienlike aftreebate op te bou met EXP aandele wat op die Nasdaq aandelebeurs genoteer is, wat ons as agente mede-eienaars in EXP maak en ons verdien ook natuurlik dividende daarop. En ons het reeds 'n stewige maandelikse passiewe inkomste opgebou wat die hele tyd groei en wat ons in die toekoms gaan ondersteun sodat ons kan aftree. Dit is deur 'n program waar volgens ons deel in die maatskappy se deel van die inkomste, in Engels bekend as revenue sharing, en die skep van 'n uittreeplan daarmee. En boonop het ons natuurlik die gebruik van die beste tegnologie en stelsels in die bedryf. Danksy EXP gaan ons verseker nou nie meer vir altyd in hierdie eindelose siklus vasgevang wees nie. EXP is beslis die mees agentgefokuste eiendomsagentskap in die wêreld, waar die hele besigheid rondom die agent gebou is. In hierdie video gaan ek verduidelik hoekom soveel agente oorkom na EXP toe. As gevolg van die uitstekende kommissiestrukture, verskeie bykomende inkomstestrome, aandeelhouergeleenthede en natuurlik die passiewe inkomste vir jou en jou gesin se langtermynsekuriteit. Met die tradisionele eiendomsmodelle besit jy nooit regtig 'n besigheid nie. Die besigheid besit eintlik vir jou. Dink net vir 'n oomblik hieroor. Hoeveel eiendomsagente se afskeidspartytjies het jy al bygewoon? Waarskynlik nie een nie. Die meeste van ons werk vir dekades, maar het nooit 'n tasbare besigheidsbate waarop ons kan aftree nie. EXP verander dit alles. Eerstens, kom ons kyk na kommissiestrukture. Let net asseblief daarop, hierdie kommissiestrukture geld vir alle verkope, sowel as eenmalige verhuurings. Dit is nou verhuurings wat waar slegs 'n eenmalige verkrygingsfooi deur die verhuurder aan die agent betaal word. In Engels bekend as procurement rentals. EXP Suid-Afrika hanteer nie self maandelikse bestuurde verhuurings nie. Dit is nou waar die verhuurder 'n maandelikse bestuursfooi aan die agent betaal of in Engels genoem managed rentals. Sulke verhuurings kan wel deur EXP geakkrediteerde verhuuringsbestuursmaatskappye gehanteer word met verwysings vanaf die EXP agente. Maar as jy self 'n verhuuringsmaatskappy het, kan jy wel aansoek doen om geakkrediteer te word by EXP en sodoende aan te hou met jou eie verhuurings. Ek kan dit in detail verduidelik as jy wel hierdie tipe verhuurings doen. Goed, so vir verkope en eenmalige verhuurings. Die kommissieverdeling tussen die agent en EXP wissel van 71% tot 'n ongelooflike 96%. So jy begin met 'n 71-29 verdeling. Dit is nou 71% vir die kommissie word aan die agent betaal en van die oorblywende 29% is 4% 'n internasionale EXP fooi en 25% gaan aan EXP Suid-Afrika. Maar wanneer jy 'n sekere kommissiebedrag oorskry in enige 12 maande siklus, ons noem dit in Engels jou cap, verdien jy daarna 96% van die kommissie vir die res van daardie 12 maande siklus, met dan slegs die 4% internasionale EXP fooi wat afgetrek sal word. So wanneer bereik jy nou hierdie cap sodat jy 96% van die kommissie kan verdien? Goed, jy bereik jou cap sodra die 25% wat jy deur die jaar aan EXP Suid-Afrika betaal het, altesaam al R150 000 beloop. So in praktyk beteken dit dat sodra jy R600 000 se bruto kommissie verdien het, het jy dan reeds 150 000 aan EXP betaal, wat 25% van 600 000 is. So dan het jy jou cap bereik en daarna verdien jy vir die res van daardie 12 maande siklus 96%. Na elke 12 maande siklus keer jy natuurlik terug na die 71-29 verdeling totdat jy weer die plafon of cap bereik en jy weer die 96% verdien. En so herhaal hierdie siklus homself elke jaar. Op daardie noot wil ek ook net noem, as jy 'n prinsipaal of 'n spanleier is wat 'n span agente het wat jy wil oorbring na EXP toe, in daai geval is daar verskeie spanopsies om die oorgang nog meer die moeite werd te maak. Elke geval word individueel geëvalueer op grond van jou spesifieke omstandighede. En ek gaan nie nou in diepte daaroor praat nie. Laat weet ons gerus as jy meer inligting daaroor wil hê. Kom ons praat nou oor bykomende inkomstestrome vir agente of die vele derde party inkomstestrome wat daar beskikbaar is. So by EXP kan jy verskeie addisionele derde party inkomstes verdien wat by meeste ander maatskappye nie aan hulle agente gebied word nie. Slegs een voorbeeld daarvan is verbandkommissie. Anders as meeste ander agentskappe waar die franchise eienaar of die prinsipaal gewoonlik die grootste deel van die verbandkommissie vir hulle self neem, neem EXP Suid-Afrika nie 'n sent daarvan nie. Dit gaan 100% aan jou as agent. In ons geval het ons 'n reëling met ons verbandkonsultante waar ons 'n ongelooflike 0.5% van die verbandbedrag as 'n addisionele kommissie ontvang. So op 'n 3 miljoen rand verband is dit byvoorbeeld 'n ekstra R15 000 kommissie in jou sak. Let wel, jy mag jou eie verbandkonsultant kies as jy wil en dan jou eie verbandkommissiekoers met hulle onderhandel. Nog voorbeelde van derde party verwysingsinkomste vir EXP agente is vanaf versekeringsverskaffers en ook buitelandse valutadienste. Dis nou vir kliënte wat geld in of uit die land uit wil skuif. En al hierdie verwysingsinkomste gaan 100% aan ons as agente. En dis net om 'n paar voorbeelde te noem. OK, nou wil ek jou vra. Besit jy aandele in die agentskap waarvoor jy werk? EXP bied aan sy agente aandele en mede-eienaarskap in die maatskappy. Iets wat amper ongehoord is in die eiendomsbedryf. Trouwens, ek ken persoonlik nie 'n enkele maatskappy wat hulle agente beloon deur hulle mede-aandeelhouers te maak nie. En onthou dat EXP 'n genoteerde maatskappy is en die aandele op die Nasdaq aandelebeurs genoteer is. Dis nou saam met ander tegnologie reuse soos Microsoft en Google en Apple en Amazon. So dit sê ook baie. So hoe werk hierdie mede-eienaarskap nou? EXP wil produktiewe agente beloon, sowel as die agente wat help om die maatskappy te laat groei. So agente kan mede-eienaars word van die maatskappy deur verskeie aandele-inisiatiewe, bloot deur te doen wat hulle in elk geval gewoonlik as agente doen. Byvoorbeeld, jy ontvang elke jaar aandele nadat jy jou eerste geregistreerde verkoopstransaksie vir die jaar gemaak het. En dan nadat jy elke jaar jou cap bereik het, ontvang jy ook aandele van EXP af. En as jy 'n ander agent na EXP verwys en daardie agent verkoop hul eerste eiendom, ontvang jy daarvoor ook weer aandele. En dan is daar die Icon toekennings. So toppresterende agente wat spesifieke produksiemylpale behaal, word erkenning gegee in die vorm van EXP se Icon toekenning. Vir alle Icon agente is daar 'n reëling waar volgens hulle hulle hele kommissie cap wat hulle reeds in daardie 12 maande siklus aan EXP betaal het, wat tans R150 000 is soos ons vroeër verduidelik het. Hulle kan daai hele cap terugverdien in die vorm van aandele, in ruil daarvoor dat hulle bydra tot die EXP agentegemeenskap deur opleiding te verskaf oor wat hulle suksesvol maak in die huidige mark. So omdat hulle hulle hele cap kan terugontvang in die vorm van aandele, beteken dit dus tog indirek dat hulle die hele jaar lank 96% kommissie verdien het. Daarbenewens is daar 'n opsionele ekwiteitsaandeleprogram wat vrywillig is. Jy kan self besluit of jy daarvan gebruik wil maak of nie. As jy wel kies om deel te neem, sal EXP 5% van elke kommissie wat jy verdien aftrek en dit gebruik om EXP aandele namens jou te koop op die Nasdaq aandelebeurs, maar teen 'n 5% afslag. Aandele wat deur EXP aan jou gegee word vir sekere mylpale wat jy bereik het, word eers ten volle joune na 3 jaar, terwyl hierdie aandele wat jy met jou eie geld en jou eie kommissie gekoop het, natuurlik enige tyd verkoop kan word. Met hierdie aandele toekennings en die aandeleprogram kan jy 'n aansienlike US dollar gebaseerde bate vir die toekoms opbou. Nou gaan ons praat oor EXP se revenue sharing program. As jy nie by EXP is nie, moet jy jouself tog vra: bied jou maatskappy vir jou 'n deel van die maatskappy se inkomste? Dis nou bo en behalwe jou deel van die kommissie soos reeds bespreek. Dit is waar EXP se inkomsteverdeling program inkom, meer bekend by sy Engelse naam revenue share. EXP het 'n ongelooflike program wat gemik is om daardie agente te beloon wat ander kwaliteit agente aanmoedig om by EXP aan te sluit en dus sodoende bydra tot EXP se ongelooflike groei. Dink 'n bietjie hieroor. Waar jy ook al 'n agent was voorheen of waar jy tans is as jy nie by EXP is nie, is die kans baie goed dat jy in elk geval al reeds ander agente voorgestel het om by daardie maatskappy aan te sluit. En sodoende het jy daardie maatskappy bevoordeel, maar heel waarskynlik sonder om self enige vergoeding te ontvang, behalwe dalk 'n klop op die skouer. By EXP, as jy 'n ander agent voorstel en hulle besluit om aan te sluit by EXP, betaal EXP vir jou 'n verwysingsfooi van tot R10 500 elke jaar vir so lank as wat daardie agent by EXP is. Hierdie bedrag hang natuurlik af van daardie agent se vlak van verkoopsproduksie. Let egter asseblief daarop dat hierdie betaling kom uit EXP se deel van die kommissie, nie uit die agent se uit nie. Dit geld dan nou vir alle agente wat jy persoonlik na EXP verwys. Dus as jy in tyd dalk 10 agente persoonlik voorstel aan EXP, kan jy tot R105 000 per jaar verdien. En as jy 20 agente kan inbring, kan jy tot R210 000 per jaar verdien en so aan en so voorts. Maar dit stop nie daar nie. As daardie agente wat jy persoonlik by EXP ingebring het, ook ander agente aanmoedig om aan te sluit by EXP, vorm daardie nuwe agente nou jou tweede vlak van agente. EXP betaal vir jou selfs meer inkomste op jou tweede vlak as op jou eerste vlak. Jy kan tot R12 000 per agent per jaar verdien, afhangende van hul verkoopsproduksie. En hierdie vlakstelsel strek tot 7 vlakke en jy kan op al 7 vlakke verdien. Vlakke 1, 2 en 3 is onmiddellik oop vir jou om op te verdien sodra daar agente op daardie vlakke is wat kommissie verdien het. Maar vir vlakke 4 tot 7 moet jy elke vlak ontsluit deur 'n spesifieke aantal aktiewe agente op jou eerste vlak te hê. En die opwindende deel, jy kan nie net agente in Suid-Afrika verwys nie, maar in enige land waar EXP wêreldwyd bedrywig is. En onthou ook, dit is passiewe inkomste wat lank in die toekoms kan aanhou vloei, wat jou in staat gaan stel om te verdien selfs nadat jy aftree. En dit is ook 'n erfbare bate, wat beteken jou kinders en geliefdes kan steeds hierdie inkomste ontvang selfs nadat jy nie meer hier is nie. Hierdie is werklik 'n ongelooflike geleentheid. Neem myself en Lydia as voorbeeld. Op die oomblik wat ons hierdie video maak, wat slegs 4 jaar is nadat ons by EXP aangesluit het, het ons reeds 'n inkomste deel organisasie van meer as 200 agente oor al ons 7 vlakke. Tot op hede het ons persoonlik meer as 30 agente by EXP persoonlik ingeskryf wat op ons eerste vlak is. Hulle het op hulle beurt weer op ons tweede vlak agente ingebring en ons tweede vlak agente het nog agente gewerf wat op ons derde vlak is en so aan en so voorts. So ons verdien nou al reeds 'n aansienlike maandelikse inkomste deur hierdie revenue sharing program en dit bly groei na mate meer en meer agente die lig sien en by EXP aansluit. En soos ek ook genoem het, hierdie is passiewe inkomste wat ons sal aanhou ontvang wanneer ons besluit om af te tree. Kom ons praat nou 'n bietjie oor opleiding. EXP bied van die mees gevorderde en omvattende opleiding wat beskikbaar is in die eiendomsbedryf. Ons opleiding sluit lewendige en vooraf opgenemde sessies in. Alles toeganklik deur ons gevorderde aanlyn platform en die ongelooflike EXP World en EXP University. Ons Icon opleidingsreeks staan ook uit as 'n werklike unieke opleidingsreeks. In hierdie reeks word ons topverkopende agente wêreldwyd, bekend as Icon agente, deur die maatskappy aangemoedig om hul beproefde strategieë en huidige suksesverhale met alle EXP agente te deel. Dit verseker dan dat almal baat vind by die nuutste en beste praktyke wat die voorste agente in die huidige mark gebruik. Daarbenewens bied EXP verskeie ander gespesialiseerde opleiding aan wat spesifiek vir die Suid-Afrikaanse eiendomsmark ontwerp is. Hierdie opleiding is geskep om agente op hulle huidige vlak van ervaring en kundigheid te ontmoet en om hulle van daar af te help groei en hul produktiwiteit te verhoog. So van sosiale media bemarking tot lead generation tot onderhandelingsvaardighede en besigheidsbeplanning, EXP bied eerste klas opleiding oor elke denkbare onderwerp wat verseker dat jy die nodige kennis het om suksesvol te wees in die huidige mark. Goed, so kom ons praat nou 'n bietjie oor wat dit kos om deel te wees van EXP en nog belangriker, watter ander voordele ontvang jy daarvoor? Ten tye van die maak van hierdie video behels die aansluiting by EXP die volgende. Daar is 'n eenmalige aansluitingsfooi van R900 en dan 'n maandelikse fooi van R900 per maand wat toegang bied tot talle voordele, stelsels en tegnologie. Soos byvoorbeeld ons lystings of listing platform waar jy al jou eiendomme lys en wat dan deurvoer na Property24, Private Property en vele ander eiendomsplatforms en internasionale webwerwe. Elke agent kry natuurlik ook 'n Lightstone lidmaatskap om besonderhede van eiendomme op te soek en ook data te verkry vir hulle CMA waardasies. Dan the Virtual Agent. Ons kry elkeen 'n subskripsie met heelwat daaglikse krediete ingesluit om eienaars se kontakbesonderhede op te spoor. Dan kry jy jou eie persoonlike agent mikro webwerf. Dis baie soos 'n digitale besigheidskaartjie. Ons noem dit 'n microsite met jou volledige persoonlike profiel op en al jou eiendomme en jou lystings wat jy dan met jou kliënte kan deel. Dan is daar verskeie CRM opsies om jou kliëntkommunikasie op en top te hou. Een van hulle is die fantastiese Propcon CRM waartoe EXP agente gratis toegang het. Dan kry jy ook DocFox wat deesdae bekend staan as nCino KYC wat help om te verseker dat jy aan alle FICA vereistes voldoen. Dan is daar EXP se iBid Offer Management Platform. Dit is EXP se unieke digitale aanbodproses met oop of geslote bod opsies ook. Dan is daar interaktiewe kommunikasieplatforms soos Slack wat samewerking en verwysings tussen EXP agente wêreldwyd moontlik maak en vergemaklik. En dan Canva Pro. Elke EXP agent ontvang vir geen ekstra koste 'n Canva Pro lidmaatskap om 'n onbeperkte hoeveelheid bemarkingsmateriaal te skep. Dan kry jy ook 'n Flow Marketing subskripsie. Dit is 'n platform wat betaalde sosiale media bemarking op Facebook en Instagram baie baie maklik maak vir ons agente. Dan het ons natuurlik ons eie AI chatbots met ingeboude ChatGPT funksionaliteit en ook inligting oor alle interne EXP beleide en prosedures. Dan is daar 'n stelsel genaamd Snapit. Daar kan jy jou kommissievoorskot indien nodig met die druk van 'n knoppie kry. Of help jou verkopers as hulle fondse benodig voordat registrasie plaasvind. EXP Realty agente kry ook gratis Regus lidmaatskap wat hulle toegang bied tot duisende Regus besigheidsliggings wêreldwyd as hulle daar wil werk of kliënte daar wil ontmoet. Dan natuurlik EXP World, ons eie virtuele wêreld waar agente opleidingssessies kan bywoon, ons aanlyn kantore kan besoek vir ondersteuning van personeel of tegniese ondersteuning en baie baie meer. Elke agent kan ook as hulle wil hul eie virtuele spasie of kantoor in EXP World skep vir ontmoeting en samewerking met kollegas of kliënte. En die lys gaan aan en aan en aan. Met al hierdie stelsels en voordele bied EXP ongeëwenaarde waarde aan sy agente, toegerus met die beste stelsels en ondersteuning in die bedryf. Nou nog 'n groot voordeel van EXP bo baie ander agentskappe is die oop area beleid. So EXP volg 'n oop area beleid wat beteken jy is nie beperk tot waar jy eiendomme mag lys of verkoop nie. So anders as baie ander eiendomsmaatskappye wat agente tot spesifieke gebiede beperk, bied EXP vir agente die vryheid om te lys en verkoop waar ook al jy verkies. Hierdie vryheid van area skep soveel ekstra geleenthede. Byvoorbeeld, Wanneer jy leidrade ontvang van vriende of familielede wat in ander areas in Suid-Afrika woon as waar jy gewoonlik werk, is jy vry om hulle self te help en te verseker dat hulle die beste moontlike diens ontvang. Of deur jouself of in samewerking met 'n ander agent van jou keuse, met wie jy dan 'n ooreenkoms kan onderhandel. Net so, as jy 'n eiendom verkoop en die koper moet nog hulle eiendom verkoop, kan jy ook daardie transaksie hanteer soos jy dit goeddink. Hierdie oop area beleid bied 'n ongeëwenaarde vlak van buigsaamheid en bemagtig agente om beter diens aan hul kliënte te lewer en ook meer inkomstegeleenthede te benut, ongeag waar hulle kliënte is. Mense vra dikwels, hoe kan EXP soveel meer aan hulle agente bied as wat ander agentskappe kan? Wel, die antwoord lê in EXP se internetgebaseerde of cloud-based model wat hulle vervolmaak het en wat die uiters hoë kostes wat met fisiese kantore gepaard gaan, uitskakel. Hierdie hoë kostes wat deel is van die verouderde eiendomsmodelle, word deur EXP totaal uitgesny en dit stel die maatskappy in staat om 'n groter gedeelte van die totale kommissie aan sy agente toe te ken deur verskeie voordele en inkomstestrome. Sodoende word die agente die primêre begunstigdes van die maatskappy en dis presies hoe dit behoort te wees. Verouderde agentskapsmodelle, soos die meeste in Suid-Afrika, funksioneer meestal met 'n baie ingewikkelde struktuur wat nasionale franchisehouers en streekseienaars en plaaslike franchisehouers of prinsipale insluit. En almal van hulle moet natuurlik 'n deel van die kommissie-inkomste kry voordat die agente eintlik vergoed kan word. Hierdie struktuur bring ook enorme oorhoofse kostes mee. Luukse kantore, personeel, water en elektrisiteit en vele ander uitgawes. Dit wat ek noem brick-and-mortar uitgawes. Uiteindelik moet al hierdie uitgawes natuurlik uit die agente se kommissie betaal word. EXP Realty draai hierdie oudtydse model heeltemal op sy kop deur onnodige oorhoofse kostes uit te skakel, omdat hulle heeltemal internet gebaseerd is of dan nou cloud-based. Dit beteken daar is geen duur kantore of oorbodige uitgawes nie en ook geen franchisehouers wat almal moet winste deel en moet winste maak nie. By EXP is agente nie aan die onderkant van die hiërargie nie, hulle is aan die bokant as aandeelhouers en medebesigheidseienaars. Die inkomste wat in tradisionele modelle na franchisehouers en makelaars en agentskap-eienaars en natuurlik al die oorhoofse kostes sou gegaan het, word by EXP eerder terugbelê in die agente in die vorm van meer begunstigde kommissieverdelings en dan die verskeie ander inkomstestrome wat vroeër in hierdie video bespreek is, soos die mede-aandeelhoudingsvoordele en die fantastiese inkomste deel of revenue share model. Hierdie benadering stel EXP in staat om die eiendomsbedryf te revolusioneer en sy agente te bemagtig soos nog nooit tevore in hierdie bedryf nie. Nou wil ek ook net noem, by EXP mag ons dalk wolkgebaseerd of cloud-based wees, maar ons persoonlike verhoudings onder mekaar is eg en baie spesiaal. Ons is 'n maatskappy wat uit opregte mense bestaan. Ons geniet almal die vryheid, ondersteuning en samehorigheid wat EXP so uniek maak. Met vriendelike ondersteuningspersoneel en spontane saamtrekke en ontmoetings tussen agente word samewerking nie net aangemoedig nie, dit gebeur eintlik vanself. By EXP is ons meer as net kollegas. Ons is meer soos 'n span enersdenkende vriende wat saamwerk om meer te bereik. EXP is werklik 'n maatskappy waar jy kan floreer en blywende vriendskappe kan bou. So, as 'n eiendomsagent is die keuse van maatskappy waaraan jy jouself verbind, joune en joune alleen. Dink ernstig oor jou besigheid, oor jou familie en jou finansiële toekoms. Oorweeg al die voordele van mede-eienaarskap, hoër kommissieverdelings, passiewe inkomste deur inkomsteverdeling of revenue sharing, en dan die aandeletoekennings op die Nasdaq aandelebeurs, en ook die vele ander derde party inkomstestrome waarvan EXP die volle voordeel aan hulle agente gee. Dit is jou besigheid. Neem dit ernstig op en dink aan die lang termyn. Jy skuld dit aan jouself en aan jou familie. As dit wat ek gedeel het met jou resoneer, kontak asseblief die agent wat hierdie video met jou gedeel het. Of as niemand spesifiek jou aan EXP voorgestel het nie, kontak my gerus direk. Laat ons konfidensieel ontmoet, of op 'n Zoom oproep, 'n Google meeting, of net 'n foonoproep, en dan die moontlikhede saam met jou deurgaan. Daar is geen verpligting nie en ons sien regtig uit daarna om met jou te gesels, om te kyk of EXP 'n goeie opsie vir jou sal wees. en om enige verdere vrae wat jy mag hê te beantwoord. Intussen wens ek vir jou net vrede, vreugde en alle sukses.